Ons sê baie hartlik welkom aan ons online kykers by hierdie geleentheid vanoggend. Ons lees vanoggend weer uit Lukas hoofstuk 14 en ons gaan van vers 25 af lees en ons wil vanoggend vir mekaar sê hoe groot is ons verlange na God. Hoe diep is die verlange om uiteindelik die Here te volg. So kom ons dit so en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons nou net kon sing, dat ons U kom dank met hart en mond en hande en U ook loof vir die wonders wat U in ons lewe doen. En dan as Vader, Seun en Gees almagtig en verhewe, as die enige God wil ons U roem en eer. En met ons lewe, met die lig wat ons in hierdie wêreld moet reflekteer, wil ons U noem, ons God, tot in ewigheid. Lei ons vanoggend om iets verder te verstaan van die ewige God, se roepstem in ons lewe. Die feit dat Hy in ons lewe vir ons roep om Hom te volg. Is eer in Jesus se naam. Amen. Vriende, Lukas 14, 25. Groot menigte mense het saam met Jesus gereis. Groot skare. So het nou al agtergekom dit gebeur. Jesus is 'n mens wat die skare by mekaar maak. Terwyl hulle so reis, op pad is, stap, wandel, draai hy om en hy sê vir hulle, as iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees nie, tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs van sy eie lewe. Iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom nie, kan nie my disipel wees nie. En dan twee kort gelykenissies om ons te help. Vers 28, wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te voltooi nie. Anders, as hy die fondament gelê het en nie in staat is om die gebou te voltooi nie, sal almal wat dit sien met hom die spot begin dryf. Hulle sal sê, hier is 'n man wat begin bou het, maar nie kon klaar maak nie. Tweede gelykenis, die vers 31. Of, watter koning wat met 'n ander koning in 'n oorlog betrokke raak, sal nie eers gaan sit en oorweeg of hy met sy 10.000 man sterk genoeg is om die ander een teen te staan wat met 20.000 teen hom optrek nie. Anders stuur hy 'n afvaardiging om vredesvoorwaardes te vra terwyl die ander een nog ver is. So kan niemand van julle my disipel wees as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen nie. Kom ons lees ons so ver toe. Mag die Here ons help. Mag ons vanoggend verstaan wat hy uiteindelik ook vir ons wil sê. Wanneer Lukas sy evangelie skryf, dan wil hy ons help om disippels te wees. Hy wil ons help met 'n leefstyl van disippelskap. En ek het nou ons prentjie wat ons die afgelope tyd gebruik het, so 'n bietjie gesny en kleiner gemaak, maar iets van dit is, in navolgingskap van Christus, drup ek en jy basies van die kruis af, om te gaan rimpels in die wêreld maak, om 'n leefstyl van disippelskap te leef, 'n waaksame, getroue, dienende, selfopofferende lewe. En as ons die groot prentjie onthou van hierdie wat 'n kruis is, dan sê ons Jesus is op die kruis weg.
Hy's op weg na die kruis en ons as sy navolgers volg in sy voetspore in ons geloofsreis en dit behels, soos ons vanoggend gelees het, dat ons ook ons eie kruis sal dra. En as 'n mens daarna kyk, dan moet jy vir jouself sê, hierdie gedeelte, en dis hoekom dat twee gelykenisse gebruik word, is om te sê, jy moet die koste van navolging bereken. Daar's 'n ou neger gewyde lied wat sê, you gotta count the cost if you want to be a believer. Anderwoorde, jy moet verstaan wat dit behels. Dis nie net sommer nie. En die oomblik as ons praat oor navolging, die oomblik as ons praat oor disipelskap, die oomblik as ons praat van 'n geloofsreis vir die res van ons lewe agter Jesus aan, 'n lewe wat waaksaam, getrou, dienend, selfopofferend is, moet ons vir mekaar sê wat dit beteken. Want ons sit met twee risiko's in hierdie situasie. En die risiko's is of ons oorskat dit of ons onderskat dit. Oorskat maak dat ek en jy dood eenvoudig sê, om Christus te volg is dood eenvoudig, te moeilik, dis te erg, dis te groot, dit vra te veel van my, so ek skram weg en ek raak net nie vrouvoudig nie betrokke nie. Ek is ontrou, ek sluip so net so saam, ek is so undercover. Ek is net daar om te sien wat gebeur. Moenie my iets vra nie, ek is net hier, ek is 'n waarnemer. Daar is natuurlik die omgekeerde gevaar van onderskatting van navolging. Met ander woorde, die mense wat die indruk wek, dis maklik om Jesus te volg, dis eintlik net 'n saamloop ding. En dan sê die gelykenis, maar jy ontdek, jy kan nie volhou nie. Jy kom agter, jy het net tot by die fondament gebou, want jy het nie die som gemaak nie, jy het gedink, ag, weet, huisbou is maklik, is eenvoudig. So, dit het oorskatting, onderskatting, het nadelige gevolge vir God se koninkryk. En dis waarmee hierdie twee gelykenisse vir my en jou help. En nou weet ek, as jy na dit luister, is dit aanvanklik geweldig erg. Dit kom baie sterk oor as daar gesê word, maar jy as jy Jesus se disipel moet wees, moet jy 'n hele klomp mense in jou lewe wat kosbaar en naby aan jou is, moet jy agterlaat. Jy gaan kyk na daai Griekse woord, dan sou dit wees, jy moet hulle minder lief hê. Jy moet bereid wees om hulle te verlaat of hulle by tye tweede te stel in jou lewe, wanneer ook al dit nodig mag wees. En nou sê ons dadelik, ons is nou mense, ons het families, ons het verhoudings, ons is mense wat ons omgee, ons het mense wat naby aan ons is, ons het vriende. Wat bedoel die Here? Ek dink eenvoudig wat hy hier sê is, jy kan vir hulle lief wees, maar nie meer as vir Jesus nie. En nou sê ek weer, jy weet, jy moet nou, dis 'n besluit, dis 'n keuse van waar lê my prioriteit, waar lê my loyaliteit? Want uiteindelik is dit baie duidelik, as jy die evangelies lees, is die tweede gebod wat Jesus gesê het van die een wat die man hom gevra het, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dis gesinne, families, dit hulle moet lief geleef, ons moet vir hulle lief wees. So wat gebeur as die prioriteite bots? As daar skielike keuses kom wat ek sê, joh, ek het nie heeltemal besef, dis die implikasie van disipelskap. Dat ek vir myself dalk moet sê, maar mense wat van nature aan my verbind is of naby aan my is, word hindernisse op my weg van disipelskap. En nou weet ek, dis vir ons moeilik om dit so te sien, want hoe is dit dan nou moontlik dat hierdie mense dit kan doen? Maar wat hier gebeur baie keer, en dis hoekom ek sê, hoor net die fokus, is dat ons is so op ons mense gerig, dat ons alles om hulle ontwil doen. Die besittings wat ons by mekaar maak,
ons behou dit en ons vermeerder dit. Dis terwille van die naby mense wat ons streef na gewildheid. Dis terwille van hulle wat ons leiding probeer ontwyk. Dis terwille van hulle wat ons uiteindelik sê, ek wil nie graag sterf nie. So op 'n manier met hierdie eie waarmee ek besig is, is ek in die proses besig om van nature te doen wat ek in elk geval wil doen. Dat daar 'n selfgerigtheid is, drange en begeertes en behoeftes. En uiteindelik maak dit dat ek my eie belange bly soek. En wil dit waarsku, maak seker dat die liefde wat jy vir mense naby aan jou het, uiteindelik die ware naaste liefde is waarvan Jesus ons in die Bybel leer. Want ek wonder partykeer. Ek wonder partykeer of die liefde altyd Christus se liefde is. Ons wil onsself oortuig. Hoekom? Vanaand kan ek met volle oorgawe net omgee vir die mense rondom my, wat naby my is. Want dis die liefde waarvoor ek geroep is. Die gevaar is dat hierdie tipe self naaste liefde word die ergste vorm van selfliefde, want jou loyaliteit bly uiteindelik by diegene naaste aan jou. Dis bloot jou eie lewe raak. Dis jou eie koninkryk wat jy besig is om te bou. Aan die ander woord, jy's nie altyd lief vir die ander ook nie. Bly in my kringetjie. En dit kom staan baie keer in die weg van ons gerigtheid van God se wil vir ons lewe. Dit lei tot keuses. En dan moet ek in staat wees om hierdie keuses te laat klop met my roeping en my eie verantwoordelikheid. Lukas skryf, hy sê, selfs my eie lewe as 'n disipel is ondergeskik aan die belange van die koninkryk. Ek wil hê met die volgende sin baie duidelik hoor. Dit is ten diepste ek self wat myself verhinder om Christus voluit te volg. Ons leef in 'n gemeenskap wat ons 'n blaming society noem. Dis altyd iemand anders se skuld. Dis deesdae ongelukkig in die kerk ook nie anders nie. Dis daai klomp skyn heiliges wat Sondag in die kerk sit wat maak dat ek nie eredienste bywoon nie. Want weet jy wat doen daai ou in die week? Ten diepste is dit ek self wat myself verhinder om Christus voluit te volg. Hoekom? Want dis ek wat die keuses maak. Daarom beleef ek voortdurend binne in my botsings met myself. Ek moet hierdie keuse telkens opnuut maak. Daarom dat navolging beteken dat Jesus telkens as het ware tussen my en my naaste kom staan. En dis hoekom hy 'n vers 25 en 'n vers 26 maak. Dat hy vir Lukas deur die Gees laat lei om dit neer te skryf. As jy want as ek deur Jesus na vader, na moeder, na vrou, na man, na kind kyk,
dan kyk ek anders. Wanneer ek deur Jesus na die kyk wat ek nie sommer na wil kyk nie. Dan word het my naaste. Want Christus word die prentjie. Christus word die beeld. Christus is die bril waarmee ek kyk. Die kruis van disipelskap is om elke keer, as ek op hierdie punt kom, wanneer ek met Jesus te make kry, aan myself te sterf, deur my natuurlike drange en verhoudinge met mense ondergeskik te stel aan dit wat Jesus van my vra. En hulle uiteindelik te sien soos Jesus hulle sien. So wanneer ek na iemand kyk, dan kies ek elke keer vir Jesus. En ek kies om op Jesus se manier na hulle te kyk. My naaste deur die oë en deur die liggaam van Christus te sien. Om deur Jesus na mense te kyk. Naby en ver. Dis disipelskap. En dis hoekom hy sê, dit vra selfverloning en kruisdra. En as jy dit snap, om nie meer jou eie oë om mense te kyk nie. En dan sê ek weer, jou naaste mens aan jou, en ook die een wat die verste van jou is. As jy leer om deur Jesus na hulle te kyk. Dan kyk ons onder. En die vraag vandag, vir my is het eintlik, is ons bereid? Is ons bereid om voortdurend die Jesusbril op te sit? Is dit my verlange om so te leef? Is dit my verlange om hierdie navolging meer en meer in my lewe te hê? Want dis hoekom hierdie twee gelykenisse daar staan. Huisbou, kosteberekening. Oorlog, strategie, beplanning. Is ek opgewas. So al twee is baie duidelik, bereken die koste, beplan, dink voor die tyd. Wat sê Jesus en Lukas vir ons, al twee in hierdie gedeelte? Voor jy kom, maak seker. En nou weet ek, dit kan nou vir party mense, ek het net nou gesê, jy kan oorskat, onderskat, natuurlijk is die bedoeling hiervan, as Jesus sê, maak seker. As jy nie in vers 33 al jou goed bereid is om weg te gaan, jy kan nie achter my aankom nie, dan is die bedoeling daarmee nie om mense af te skrik en weg te jag nie. Die bedoeling is eerder om te sê, die hoorders moet volg, en hulle moet volg met oorgawe. Die vraag is uiteindelik. Hoor ek en jy, as hierdie oomblik in ons lewe ombreek? Is ons innerlike sensitiviteit nog aangeskakel om oomblikke soos hierdie te herken? As jy vandag hier sit, en jy sien die uitlijn druppelkie,
wat nog kleiner druppeltjie word, wat uiteindelik 'n rimpeling in die wêreld moet maak. Erken jy vandag, hoor jy die oomblikke wanneer die roeping tot radikale navolging na jou toe kom? In hierdie gedeelte is daar nog 'n vers 34 en 35 ook. Ek het dit nie gelees nie. Een van julle raai wat staan in 35 sonder om in jou Bybel te kyk. Dit is nogal iets wat Jesus gereeld doen as hy gelykenisse vertel. Hy sê, wie ore het, moet luister. So wat sê die Here vanoggend? Al koop jou ore. Het jy die soort ore wat betyds sal hoor, wat eerlik sal hoor, wat sal luister? Kom, sodat jy van jou selfgerigtheid bevry kan word, dat jy genees kan word en heel kan word, sodat jy jou naastes, alle naastes, ver en naby, deur Jesus se oë sal sien en sal lief hê. So ja, bereken die koste. Maar onthou, wie ore het, moet luister. Kom, ek geef jou tyd. Here, wanneer ons hoor dat U ons roep en dat ons moet volg, dan kan ons so maklik verval in 'n oorskatting of 'n onderskatting. Of is te moeilik of is te maklik. Daarom laat die vanoggend voor elkeen van ons kom staan en sê, bereken die koste. So kom hierdie twee gelykenisse gebruik om vir ons te sê, maak seker. Maak seker waarvoor jy jouself inlaat as jy kom. En jy nooi vanoggend, kom agter my aan, volg my. En Here, dit praat naby aan ons hart, dit praat oor familie, dit praat oor ouers, dit praat oor kinders, dit praat oor lewensmaats, dit praat oor beste vriende. Jy sê nie vandag vir ons gooi hulle weg, raak van hulle ontsla nie. Jy sê net onthou, ek het die eerste plek in jou lewe. Kyk net met my oë na hulle. Sien hulle soos ek hulle sien. O Here, praat ook oor ons ore. Ons het vanoggend gehoor. Die vraag is, gaan ons luister?
gaan ons dit eintlik doen en maak wat U van ons vra. Ons gaan in die wêreld in. Ons gaan druppels in die water wees wat rimpels veroorsaak. En mag die rimpels wat ons veroorsaak wees omdat ons deur Jesus se oë en deur Jesus self heen na naaste kyk, ver en naby. Dat ons hulle sal sien, dat ons hulle sal lief hê. Amen. Vriende, die volgende oor ons koninkryksnuus. Belangrik, volgende Sondag 1 September, nagmaal hier by ons 9:00 in die gemeente, in die kerkgebou, 1 September. En dan DV 5 September by die Tuis vir bejaardes die donderdagoggend. 10:00 by die Tuis, die 5de, 9:00 die 1ste hier by die gemeente. Dis lentedag. Daar is nie dragregulasies nie, jy hoef jou pink rokkie aan te trek nie. En ons kan dalk blou van die koue wees. So, maar jy is baie welkom 1 September. Indien jy nie saam met ons gaan wees by een van die twee geleenthede nie, jy wil tuis nagmaal gebruik, onthou asseblief om daarvoor die nodige voorbereiding te tref. Dan baie belangrik, die kontak 083-654-0806. Jy is welkom om my daar te kontak, boodskap te stuur. Ek kry nogal reg om deesdae voice notes te luister, so as jy dit vir my wil stuur, as jy voel jy wil met my praat, jy wil nie vir my skryf nie. Party mense sê vir my, ek praat makliker as wat ek tik. Nou sê ek, okay, so right, ek verstaan. Ek kan net nie altyd so vinnig luister nie. Maar gelukkig my foon het ek nou gestel op 1.5 keer, so ek luister so teen amper dubbelspoed dit wat jy sê, so ek kan dit inpas. So jy is welkom, stuur maar een voice note. Baie dankie dat jy help in daai verband. Ek sê maar net altyd, onthou net, as ek nie dadelik terugkom nie, is nie omdat ek jou ignoreer nie. Kom ek sê dit nou maar, my foon wys ook nie as ek jou boodskap gekry het nie. Want jy kry mos ouens wat die goed stel dat dit blou is. Praat met die kinders, hulle as jy vertel, dan sê hulle bloedtiek my, hulle praat nie met my nie. Weet, hy het die boodskap gekry, maar hy reageer nie. So nou weet jy nie of ek hom gekry het nie, so ek kan reageer op my tyd. Nie omdat ek as prins is nie, want ek kan net nie altyd as hy gebloedtiek is of as hy blou is, reageer nie. So ek sal reageer, ek beloof. Dit beteken net, ek kan nie altyd dit so doen nie. So ek bloedtiek jou nie, ek ignore jou nie. Ek sal lees as ek tyd het en wanneer ek kan. So, asseblief stuur vir my. En onthou maar net, ek sê dit elke keer, MTN en Vodacom en al die manne is lastig met opgradering van selfone. En dis lekker om 'n nuwe foon te hê. Maar as jou nommer nie of my nommer nie op jou foon gesyf is nie, is daar 'n klomp kommunikasie wat jy nie gaan kry. So mag julle almal 'n baie lekker week hê. Mag dit die laaste stukkie van winter wees en mag ons dan van volgende Sondag 1 September af lekker lente hê. Ons sien ons al die belofte van lente met blaartjies wat groen is en hier en daar 'n bloeisel. So mag dit vir jou ook 'n nuwe seisoen in jou lewe wees. Geseënde week. Groete aan die aanlyn kykers. Ons sien mekaar DV volgende week. Totsiens.